Yo, welkom terug. Sorry vir die angle. Binnekort sal het weer 100 wies. Yo, Koud het gedrop. Spanga featuring Various. TRF. En iewers in die comments het iemand vir my gesê wat TRF actually beteken. Ek kan nou nie onthou nie. Maar shout out Various my bro. Baie dankie vir die nuwe subscribers. Hallo, ek is Walden Paul. En ons doen reaksies hierso. My bro, kom ons gaan sommer dadelik in die hele ding in van Culture Gang en Various Spanga. Let's go. Crazy. Wat sê jy? Aha. Sorts by Chad. Oh, SBC. My phone praat die man. Hy loop sommer oor die phone, hy roep het sommer stuk in. Like vir wie, maar hy nie wil die daal. Holo point en sy mol laat ek gaan. Yo, van wie praat die man? Culture Gang het in sy song Siko ook van iemand gepraat. Toe is het daar in die comments, nee, is het dis vir Pangy en promo. Is het dis vir die en is het dis vir die ene. Hy sê Culture Gang weer. Hy sê weer. Op sit hy heat op sy dollars. Like vir wie, maar hy nie wil die daal. Holo point. Hy doen al die bra wat hy van praat, doen al die klomp 10 en 12 dinge, maar hy wil niks doen nie, you know. So wie is die ou? Ek sal like om te weet, sê vir my in die comments. En sy mol laat ek gaan. As ek gaan steber in broesje. En een Vito kan sê na cruises. En een op en dan moet ek so 10 los. Op sy dak aan moet sê, maar rint het waar. As ek gaan steber, my broer, sê ek moet sê met VM, like allemaal is verified. As ek drum op een beat, my broer, Vita en hy nie. Allemaal is verified. As ek drum op een beat, rint het waar. As ek gaan steber, my broer, sê ek moet sê met VM, like allemaal is verified. As ek gaan step in my DM's, so allemaal wat vir hom message is verified. Kykie my bro, jylle moet onthou Culture Gang. Kykie, kom ek sê soms streek. Culture Gang move op 'n hele ander level. Regtig, like hy move op 'n ander level. Die mense kan maar nou wat sê. Jylle kan vir my kom, is maak die saakie, maar Culture Gang move op 'n heel ander level. As ek drum op 'n beat, my bro, Vita en hy nie is bang, hulle weet hulle is terrified. Nou sien nou van wie praat hy? Sodra jy op 'n beat jump, weet jy klaar, hulle is bang. So is dit die persone wie saam om beef. Want hy sê, sodra jy op 'n beat jump, dan weet hulle, die persone weet, hulle is allemaal klaar terrified. Wow, shout out Culture Gang, my bro man. Op is jy crazy gaat nou kom. En hy lach, ek raak af soos het zoeken. Wat ek maak, my bro, grijp ek aan nie en ek alles en ek, my bro, hy is het so cold. En sy push en ek weet aan my bro, wat sy kaal aan my bro, wat sy daal aan comments. Sy is niet om te zien, bro, hy is niet al in die comments. Yo, gang, ek was weer op een vlein. Ek was stop in die game. Alle liem in die gang, ek sy honne, hang gauw. Hy is op een lijn. En dan spok op die lijst. As hy meet op een poster before my own hustle. Ek en Various, bro, het leven is before my die plein. Step in die beats en nou kilo's het. Nou kyk hulle op, sy leadership. Slaat op, sy legal. Die man sê, kyk hoe step ons in die beach. Wacht oh, sorry. Kyk hulle op, sy leadership. Yes, bro, het leven is before my die plein. Step in die beats en nou kilo's het. Oh, step in die beach, kyk hoe kilo's het. En nou kyk hulle allemaal op na die leadership. Shout out Various, my bro. Ja, een ding van Various, ne. Like, Various skryf kwai lyrics, my bro. Nee, regtig, ek moet hy vir hom gee. Nee, shout out, my bro. Step in die beats en nou kilo's het. Nou kyk hulle op, sy leadership. Slaat op, sy legal is. Net bodies wat drops, my nieuwe shit. Hier gaan ons op. My bro, wat die man is dat? Nou kyk hulle op, sy leadership. Slaat op, sy legal is. Net bodies wat drops, my nieuwe shit. As het slaat hulle op, ek weet nie of hy dit sê nie, maar ek dink hy sê, like, slaat hulle op asof het legal is. Ek laat net bodies drop, soos my nieuwe shit. Shout out Various, my bro. Hier gaan ons op, kijk maar naar lop. Die gaan ons rob, die ding is gekocht.
hij spin in de box. Als hij niet gloeit niet, dan gaat het om kost. Ik ging in die trash hele schiet, yo. Shoot ik mijn shot, zij horen naar video. Poeders laat toe, hallo signal. Kijk wat ze maak ik shit, ik skip, yo. 5 als aan en wieselen. Sta die jongen moves, ze volgen op Easter. Stieren voor die honden, en stippels op een mission. Ik had getouched, hij is een week. Ze hebben mijn love, ik is die type. Ik wil een slashpad, en die is hele week. Nee, dat is een safe, drink cool, die Dog, wat weer is een flow, mijn broer. Ja, ik kan nooit zeggen, luister wat die zei niet. 5 als aan en wieselen. Sta die jongen moves, ze volgen op Easter. Stieren voor die honden, en stippels op een mission. Ik had getouched, hij is een week. Ze hebben mijn love, ik is die type. Ik wil een slashpad, en die is hele week. Nee, dat is een safe, drink cool, die cake. Volgens zijn geworden, dus goed, no spit. Shout-out Various. Spanga, my bro. Jylle maar sê vir my cultures aan wie beef zijn, my bro, of moet ek eens wacht? Wil jy sê ek moet wacht, voordat hy beef shit gaan drop, my bro. Maar shout-out Owens, dis a kwai number die. Soos ek gesê het vroeger, is dat Culture Gang move op 'n ander level as sorry, al die ander rappers. Nie dat ek enige een compare met mekaar nie, want allemaal move different. Luda move different, 21 hulle move different. Sorry, allemaal die ouwens move different, maar Culture move different, my bro. Als je verstaan wat ik bedoel. Maar kijk eens, laat die like buttons, laat in die comments sê waarop ik nog moet react. Ja man, en sê veel malen van die channel. Want hij is die move, my bro, hij is hoe was uitstiek, you know? Want hulle sê uitstiek is die main ding, yo, is Walden Paul reaction, dat jy my maas se kinders.